Lamchamps wil graag die volgende borgen bedanken. Welkom terug bij Lamchamps. We zoeken naar die lekkerste lamsvlees in Zuid-Afrika. Hier langs mij staan en die jonker. Is hier die mannen niet wie kan minder raas, dan kan hulle ook hoor met ons. Hier die mannen wat so raas, is Henny en Doeks. Hulle maak vir ons die spit reg vir net nou so skaap wat ons gaan maak. Hey, maar excuse, ek wil nie daar in die rede val. Jy het nog nie iets gedrink nie. Ons is twee Hennies. Jullie kijkers nie. Nee, ek weet. Jy praat nie dubbel. Ja. Nou, interessante ding van Doeks is, hy is ook Lamb Champs, so skaapkop kampioen. Vir laas jaar gewees. Weer eens baie geluk, Doeks, baie dankie hoor. Dankie maar. Ons gaan nou by jou op die plaas kuier, maar sê my nou eers, wat maak ons vandag gaar? Meier, ek het vir julle lam, Hampshire lam, wat ja. Van my stoet afkom, wat ek afgekeer het, en die lam is amper 10 weke oud, so ek wil jy sê, ons moet die tyd wat in die lam standeer is, en ons so kort as moontlik hou. Net dat julle kan proe, hoe proe so lam wat binne 10 weke slag gereed was. Nou, hoekom is hy afgekeer? Wat fout met hom? Jy kan ons nie 'n stoedier slag en braai vandag. Hoekom nie? Ons het vir jou kom kuier. Kyk, jy het my nou vast. Sê my eers, wag. Ek gaan vir jou 'n makliker vraag vra. Waar kom die naam Zorro vandaan? Ek het vir lank 'n stoet, ag 'n voerkraal gehad en ons het by mense wat ook 'n boer daar naby ons wat ook met die Hampshires geboer het ek by sy lammers elke jaar koop en dis hoe ek aan die ras gekom het. En hy het vir my 'n ram verkoop wat hy in die voerkraal gesit het want die ram was te oud gewees om te gebruik. Toe sê ek nee, maar ek sal hom op 'n paar kommersiële diere gaan gebruik. Ek sal hom vat. Hy moet hom nie slag nie. En die spesifieke dier se naam was Zorro gewees. Ja, as dit net maar begin by. En toe begin ek met hom want dit was vir my gepas gewees om die ram nie te slag nie en om vir myself te hou. Sy naam was Zorro en dis waar ek begin het. Ek nou hier nie, kom ons loop daar boontoe want daar's 'n man daar besig om 'n lam te ontbeen. Ek het die hele lam ontbeen hy. Ja. Ek het nou nog nie sweet gesien nie. Is dit 'n ding wat julle gereeld hierso doen? Ja, ons in Kroonstad, ons ja, jy kan van die bene kan jy nou 'n pot maak en afkook na die tyd. Maar hy word net meer egalig en makliker gaar as hy so ontbeen is. En dis iets om die smaak van hierdie spesifieke ras te proe. As jy nie 'n been het nie, alhoewel die lekkerste vleis is maar langs die been, nê. Hoor die Charles, nou as jy nou klaar is met die ding, rol jy hom op, maak jy hom vas met tou, hoe werk dit? Ek is hom gaan oprol, gaan hy langer vat om gaar te hold. Ja. Alhoewel een mens sal verkies om in een groter toeknyprooster te kan sit en op plat as mond te kan kry. Ja. Sodat hy egaliger kan vinniger gaar word. Nou, oké, okay, ek dink Doeks gaan hom nou vir ons toeberei daar so met speserye van Bosveld en al die type goeders. Ek dink voor ons verder gaan met die braaiproses, kom ons, gaan jy en Frans al eers na jou plaas toe en dan kyk ons waar kom hierdie goed vandaan. Dis reg so. Sien ons julle nou weer. Kom julle, kom. Kyk, ons is hier by Henny Jonker boerdery, die Zorro Hampshire Down Stoet. Ja. Henny, wat boer julle alles hierso? Frans, ja, welkom julle. Om kort te maak, voor ek vir jou sê wat ons hier boer, is het maklik. Ons leef ons passie hier uit, om ons passie op iemand se bord te plaas, wat saai ook mee besig is, glo ek, en ons waardeer dit. Verder, ja, ons boer met Hampshire Downs, dis 'n Britse ras. Hy kom van Brittanje af, hy is so tussen die 60 en die 80e jare met die skepe ingebring, en hulle is maar min gesaai, ons draai hulle nommers optel. Dis net moeilik, want hulle proe lekker, so die ouens slag hulle vinnig uit. Ag nee, ek grap. Hulle doen goed hierso en ja, ons het lief geraak vir hulle. Hoekom sou jy aanvanklik Hampshire Downs gekies het? Hulle groei en dan hulle aanpasbaarheid. Hulle sukkel nie omdat hulle swart hoewe het, swart pigment. Hulle sukkel nie met seer oë nie, hulle sukkel nie met jou alledaagse siektes nie. En jou reën ook, hulle is baie goed want hulle kom van Brittanje af, so hulle pas baie aan waar ons Afrika en Suid-Afrikaanse rasse bietjie sukkel. Is hulle meer gehard, omrede hulle daarvan aan die water en daai gewoond is. So ons sukkel baie minder daarmee. En dis 'n vleis en 'n wolskaap. Nee, hy's meer 'n enkel vleis, baie sterk vleis. Die wol is net 'n bysaak.
Het is niet dat ons daarop concentreer nie. Ek sien hier soos dormers ook hier aan die kant. Hoe sien jy die twee met mekaar vergelyk? Ek hou die dormerkies, het ek so paar aan. Ek sukkel om ooie te kry, omrede hulle so skaars is. So ek probeer bietjie uit die dormer ooie, omdat hulle baie naby aan mekaar is, probeer ek vir my ooitjies bietjie meer uit hulle uit te teel en so aan. En dis hoekom ek maar die dormers hier so het. So sê vir my, hierdie skape is nou uit die houkampe uit, hier in vervoer, waarop wei hulle hier so? En waarvoor, wat is hierdie ander kampies wat jy hier langs aan het? Ja, die systeem is, ek het lamhokkies, is maar baie intensief. Hulle het houkampies waarin hulle slaap, waarop ons hulle moet kraal ongelukkig, as gevolg van ander faktore wat rolle speel. En dan het ek kampe, ek het een hele wei stelsel, wat kampe gespan is, elke kamp het sy eie water toevoer, wat hulle op wei, ek roteer hulle so vir elke derde dag, beweeg hulle in die kampe. Dus as ek nou die Engelse woord kan gebruik, is een cover crop mengsel wat ek self meng. Ek het een winter ene wat uit 5-6 verskillende sade bestaan en dan het ek een somer een ook, vice versa, die wat uit daai bestaan. Want as jy gaan kyk na jou veld ook, jou veld het een variëteit. Het is nie net een of twee nie. Ek is ook bezig met herwinningslandbouw, ek gebruik glad nie gif nie, ek plant met die minimum hoeveelheid kunstmis wat daar is, want ek glo jou voer sit jou een en al jou stikstof en alles wat jy nodig het, sit hy terug in die grond in. Ek wil nie my grond gewoond maak aan kunstmis en al hy goed is nie, want dan gaan hy nie produceer nie, want hy verwag dat jy dit vir hom gee. En dis hoekom ek hier het, ek gebruik die skape op die roteerstelsel om dit so loonend vir my as moontlik te maak. En hierdie langsaan, wat jy gesê het van jy maak jou eie saad ook? Ja, ek wei my haver, my rog en die wat ek meng vir die winter, wei ek so 2 na 3 keer, op die meeste keer 4 keer, en daarna hou ek so 2 of 3 blokkies wat ek kan sien. Hulle gaan potentiële saad heen, dan maak ek my eie saad daarmee vir die volgende jaar. Want dit is aangepas hier by jou en soos julle als weet, kunstmis en saad raak baie duur. Ja, kyk, lewenslandbou is besig om 'n baie groot tendens te word en al hoe meer boere is besig om daar naartoe te beweeg. Wat sou jy sê is die voordele? Kan jy dit sien in jou boerdery? Ja, my voordele wat ek sien is, omdat ek nie gif en kunstmis bietjie bespaar en uitsny, gaan ek vir 'n kliënte beter karkas kan gee. Een gesonder een, in my oogpunt, definitief. En dis hoekom ek wil groener werk. Jy kan nie meer in vandagse lewe een goeie kwaliteit product vir 'n kliënt gee, as jy met al die faktore gaan samenspeel, kunstmis en vooral gif en al die goeders nie. So ek sien, bewaringslandbou is een pluspunt van my deur en deur. Ek denk die verbruikers sal vooral baie dankbaar wees, dat die weet, hulle weet, aan die einde van die waardeketting sit die boer wat omgee oor die gezondheid en die kwaliteit vleis wat hulle vir hulle kinders en hulle mans en vrouwens by die huis mee kan kos gee. Definitief, dis soos ek my begin gesels het met jou toe, ek vir jou gesê, die passie wat jy op jou bord sit, jy moet onthou, die passie is deel van die kwaliteit product wat jy op jou bord sit. Ek verwag, as ek die passie uitlewe om my product vir die ou, so 100% is moontlik te gee op sy bord. Nee, fantastisch, en is lekker om te sien hoe werk het en hoe wei hulle hier deur. Dirk gaan vir ons so 'n paar skote gee van die voerkraal van julle hierbo en dan denk ek gaan ons daarna meier hulle toe waar hulle bezig is met die kospotte. 100%. Jy as skaapkop kampioen van Lamb Champs,
kan ook een saus maken wat een mens in die skaap in gaan spuit vandaag. Ja. Verduidelik vir ons hoe jy hom maak, asseblief. Okay. Waarmee ons begin is, Meyer, wat ek gewoonlik gebruik is, is maar een Jimmy sausie. Ja. Ek gaat hom net eers vir ons hier deur een siffiekie sit. Laat ons net bietjie van die dikker stukke uithaal. Alhoewel ons een lekker spuit het om hom mee te spuit, ons nou by dit kom. Laat ons net bietjie van die dikker stukke uithaal en dan meng ons een paar sausies by mekaar. Om een bietjie die extra geur te gee. Ons gebruik een Bosveld spisserije, wat ons ook dan bysit. Een kameeldoring ene. Een kameeldoring spisserijkie. Ja. Wat ons bysit, wat ons dan dis maar net om bietjie spisserije binnen in ook te kry. Je weet, laat ons nou nie net om net saus en net buitenspisserij nie, laat ons bietjie van die geer binnen in hom ook kry. Ja, kom ek help jy, ek moet daai smaak ingooi. Wat is volgende? Ons gaat daai gooi ons net daar deur. Daar sy. Gooi een bietjie sierlimoensap by. Ja, opkry. Gaan hierdie net binnen in die skaap? Voor ons, ons spuit hom binnen in en ons buist hom in die buitenkant. Want ons krijg nie die brand op om. Goed. Kom, ons krijg nie het werk net hierdie bykie so'n bykie deur. Want hierdie is so'n bykie lig. Net so, net die extra dik stukkies net uitkry. Hierdie gooi ons een bykie oor in ons bakkie. Dat is een bykie plekker, daar sy. Perfect. Dan sit ons sperse. Vug om durkie. Ons gooi hom met durkie saus. Lekker ding van die durkie is, met sy bykie knoffel en sy goeikies wat binnenin is. Hy gaan gelukkig lekker door ons spuitnaald. Hy steek nogal nie te veel vast nie. Nou hoeveel van dit, ons moet vir die mense by die huis sê, hoeveel ons ingegooi het. Hierdie is 750 ml, dan een paar skete sierlimoen en daar is 500 ml. Ja, ons gaat so die helfte van hom ingooi, het een bykie sterker... Goed. Hy het een bykie sterker smaak in hom, so ons gaat hom net so bykie van hom inzet. So die helfte van hom. Nou is hierdie iemand sy recept of het jy homself uitgenik? Man, hy is eindelik een recept wat al bykie met die tyd kom. Ja. Ja, vooral die durkie saus, eindelik vroeger jare wat ons nou ons pit maar vir onself en ons geniet het en as ons daar by mekaar kom, hou ons altyd het lomp mense, so om ons skaap te spit is nie vir ons een probleem nie. Vroeger jaar het ons eindelijk, moes ons eindelijk spur toe gaan om het te gaan vraag. Want ons het nog nie, jy kon het nog nie op hier afkoop. Of jy het in jou vrou sy handsak gesit en uitgeloop. Of dit, ja. En nou hoeveel daarvan sal jy sê? Man, ons gaat ook net so derde van die botel. En hier is nou eindelijk al een probleem. Hier leen bykie vir ons jou mes, asjeblief. So, en dit gee mes dan is so literse saus, nee? Ja, ja. Goed, en as ons nou klaar is met dit, gaan ons nou die ding gebruik. Hierdie ding direct van Anthony Fauci's kantoor af. Het jy dit daar gaan steel by hom? Man, ek het hom ergens by een slaghuis gekoop een dag. En iemand sy handsak gesit. Ja. Dit is een baie interessante contraptie hierdie. Ja. Nou, ek sien baie uit om te sien, hoe gaan dit binnen in die skaap, en as ons jylle weer sien, is die skaap in die spit. Sien dit al. Kijk, en dan is hy nou klaar gespices en gesaus gegee. Ons maak hom toe en ons los hom totdat hy gaar is. Hierdie spit werk op geloof. Want jy mag glad nie loer nie. Ja, mag jy kykie. Ons bly hom, ons hou hom toe. En ons werk op geloof en ons glo hy gaan recht. So as ons hom oopmaak, gaan ons het afneem en as hy nie recht gee, dan is het jou skuld. 100%. Dan sien ons jy weer of hy recht was of nie. Thank you.
Nou ja, Henny, dit was dit. Jy sê jy wil net iets reg maak wat jy nou verkeerd gesê. Excuse my, ek het nou een voetfout gemaak. Ek het gesê ons slag nie een model nie. Ons slag iets soort gelijk aan nou doeks, wat meer portier is. Ja, dis so. Dat allemaal kan iets krem te eet. Hoor jy maar baie dankie, ons het heerlik by julle gekuier. Geluk met die reen, dit is ook om ek een baiekie aan, dit is bietjie koud, ne? En ons gaan nou heerlik eet. En dan sien ons julle by Lamb Champs. Definitief. Baie dankie dat ons hier was. Waardeer. Sien julle volgende week. Cheers. Lamb Champs wil graag die volgende borge bedank.